'N Motor vir elke seisoen. Daar was eenmaal 'n baardman wat deur die woud gery het. Toe hy by die hoofpad kom, moes hy besluit waarheen hy volgende sou gaan. Sou hy teen die heuwel opgaan of die afdraande kies? Moes hy regs of links draai? Hy het besluit om links te draai en teen die heuwel op te gaan. By die bopunt van die heuwel het hy by 'n verkeerskruising aangekom vanaf Lentelaan. Hier kon hy die splinternuwe liggroen lenteblaartjies sien wat begin kop uitsteek het. In die lente het daar pragtige blomme verskyn. Die voeltjies het gesing, die son het langer geskyn en die dae het begin warmer word. Na die pragtige lente moes die baardman na die volgende seisoen gaan. Sou hy na Somerlaan, Herfslaan of Winterlaan gaan? Hy het links gedraai in Somerlaan in. Die somer het ure se sonskyn, speel in die water en kortmou klere ingehou. En moenie daardie lekker roomys vergeet nie. Na afloop van die sonnige somer het die baardman besluit om weer links te draai, hierdie keer in Herfslaan in. Hoe sou hierdie herfstseisoen wees? Herfs het blare wat van kleur verander ingehou. Later val die blare selfs van die bome af. Stadigaan het die dae begin koeler word. Mense het ook ander klere begin dra. Die baardman het weer links gedraai na die laaste seisoen toe. Hy was nou in Winterlaan. Toe die winter was koud en selfs gevries of vol sneeu op party plekke. Mense het serpe en baadjies gedra en die son het minder geskyn. Uiteindelik het die baardman sy laaste draai na links gemaak. Hy was weer in Lentelaan. Hy was so bly dat hy al die seisoene kon beleef.